Wie se stoel is dit? Bosin. Wie se huis is dit? Bosin. Logeer jy hier? Nee pa, ek bly hier. Verniet? Ja. Wat probeer pa vir my sê? Dat ek nog in charge is hierso. Dit weet ek, pa. Jy luister nie vir my as ek vir jou sê hoe laat my in die aande terug wees. Jou maat weet tot wie weet wat tyd wakker gelê en vir jou gewag. Ja, maar pa, hoeveel keer het ek al vir ma gesê sy hoef dit nie te doen? As jy nou weer wil uitgaan, dan sê jy vir my waar jy gaan jy en hoe, wat jy daar gaan doen, dan sal ek jou sê hoe laat my terug wees, okay? Ja, pa. Hendrik, ek stap net gauw hierbo na die apteek toe om my prescriptiepille te gaan hou. Ja, okay. Wat wag om nou? Reëls is Reëls. Ek het jou gesê waar ek gaan en wat ek gaan doen, nou moet jy vir my sê hoe laat moet ek terug. Nee, kom.